Ek is Wimpie Louw. Ek boer hier so in Vredefort, op plaas Perdekraal in die Noordoos Vrystaat. Ek het die voorreg om saam met my pa al te boer vir die afgelope 10 jaar voltyds. Hy boer al ongeveer 40 jaar hierso, wat my dan nou vandag ook dan die vierde geslag maak. Huidiglik hier op die plaas Perdekraal is die toerusting wat ons onder meer gebruik dan nou die X9 John Deere stroper, die 4030R spuit en dan ook onder meer 8R trekkers. En soos julle kan sien hier agter my, 'n nuwe toevoeging tot die boerdery hierdie jaar is die 872 GP padskraper. Ek glo die 872 GP John Deere padskraper is net weer eens 'n bewys van die noue band wat ons familie met John Deere handelsmerk stap, is bloot omdat hy die voorloper is in tegnologie en hy een van die enigste handelsmerke is wat vir ons hierdie tegnologiese voordeel kan bied. Die padskraper is een van die goeders wat vir ons daai produktiwiteit kan terugbring na ons dele van ons lande toe. Ek glo een van die unieke voordele rakende die masjien is die feit dat ons hom volgens ons doel en vereistes kan bestel. Ons het hierdie masjien bestel dan nou met die dual joysticks wat dit dan ons in staat stel om die hele masjien te beheer met die controles wat in jou hand is. Jy het nie meer nodig om oral na al die controles te gryp nie, wat dan ook vir jou die voordeel bied dat jy dan meer kan observeer, jy het outomaties meer sigbaarheid en jy kan meer fokus op jou skerm dan nou ook waar jy dan nou jou werk kan verrig met presisie. Een van die belangrikste faktore in vandag se boerderypraktyke is naverkope ondersteuning en ek dink John Deere is een van die enigste handelsmerke wat ons daai volhoubare werksverrigting kan bied om ons te verseker dat ons kan aangaan met ons werk. Het sy ons aan te vul met parte wat volop bekombaar is en baie naby aan ons geleë is. Ek glo 'n nuwe byvoeging van die GP-modelle in die landboubedryf is definitief iets nuuts in Suid-Afrika. Dit is 'n groot gaping wat gevul gaan word waarvoor ons al lank wag en dat dit ons boerderypraktyke tot nuwe hoogtes sal kan neem.